Handelinge 9 vers 32 tot 35. Ons het die verhaal ook gelees of die gebeurtenis gelees Sondag. Dis Petrus wat na die dorpie toe gaan daar in Joppe en dan vir die man in Lydia in Joppe en dan die man sê staan op. So net hierdie een versie. Petrus sê toe vir hom: Jesus Christus maak jou gesond. Staan op en maak jou bed. Hy het dadelik opgestaan. As Jesus vandag vir ons deur die woord van God of deur mense sê, staan op en gaan. Staan op en doen. Gaan ons dit soos hierdie man onmiddellik doen? Of gaan ons eers met 'n lysie kom en sê, Here, maar as dit en miskien eers dit, Here, of dalk moet ek eers dit gaan doen, Here. Of gaan ons soos hierdie man hier dadelik opstaan en doen wat Jesus sê? Jesus sê hy maak gesond. Hy het my ook gesond gemaak. Gesond gemaak van 'n stikkende ou lewe. En hy het gevra, staan op en gaan. My vraag vanoggend vir jou is: hoe lank gaan dit vat voor jy gaan opstaan en gaan?